Goeiemôre. Ek wil met jou praat oor hierdie aanspraak in Johannes 14 vers 6 waar Jesus sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader behalwe deur my nie. Op die oog af, op die eerste hoor daarvan, klink dit baie eksklusief, asof baie mense uitgesluit word. En ons leef tog in 'n wêreld waar almal ingesluit moet word. Niemand moet uitgesluit word. Almal het regte. Maar wanneer ons mooi luister na Jesus, wanneer hy sê ek is die weg, die waarheid en die lewe, is hierdie uitnodiging radikaal inklusief vir almal. Hy sê kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, kom na my toe, almal wat honger is. Ek gaan vir jou brood gee wat jou nooit weer laat honger kry nie. Kom na my, almal wat dors het. Ek is die water wat jou dors les, wat jou nooit weer gaan laat dors kry nie. Ek is die lewende water. So hierdie uitnodiging van Jesus is radikaal inklusief, maar is radikaal eksklusief oor sy inhoud. Ek is die enigste weg. Ek is die weg. Nou vriende, Tim Keller het geskryf dat Jesus se aanspraak dat hy seun van God is, dat hy in hierdie wêreld gekom het, vir ons gesterf het en hy uit die dood uit opgestaan het, as hy dit gedoen het en dis waar, dan moet ons alles glo wat Jesus gesê het. As hy dit nie gesê het nie, why worry, why bother? Dan maak dit nie saak nie. Vriende, Jesus het in hierdie wêreld ingekom. Hy het vir sy volgelinge gesê hy gaan sterf en na 3 dae uit die dood opstaan, die dood oorwin. En presies dit het gebeur. En dit word deur die Bybel, deur die evangelies, deur die Nuwe Testamentiese briewe bevestig. Ooggetuies bevestig dit. Buitebybelse bronne, argeologiese bewyse, historiese geskrifte bewys onomwonde dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Al die ander godsdienste is 'n filosofie of 'n rede of 'n klomp goed wat jy moet doen om goeie karma te behou. Jy moet hierdie pelgrimstog aflê. Jy moet hierdie gebed resiteer. Jy moet hierdie Tibetiaanse spinwiel elke dag spin. Die Christendom weet van Tetelestai, van Jesus wat uitgeroep het aan die kruis, dit is volbring. Ek het dit vir julle gedoen, ek het na julle uitgereik, ek het julle vrygespreek. Dit is vir almal, jy mag dit glo. Dis genade onbeskryflik groot. Daarom vriende, is ons nie arrogant wanneer ons sê Jesus is die enigste weg, die waarheid en die lewe nie. Ons sê dit op grond van getuienis, op grond van die bewyse, op grond van die feit dat Jesus die groot ek is, die vleesgeworde woord. Jesus en die Vader is een. Hy alleen is die weg en die waarheid en die lewe. Jy mag dit onomwonde glo en uitleef. Dit is vir almal, maar Jesus is die enigste weg. Amen.